Goeiemôre. Ek is Johan Brits en dankie dat jy deel van hierdie Group Spirit and Life is. Nou ek dink is belangrik dat ons tyd saam met die Here spandeer en dalk wil jy net na die woord luister. Laasweek het mense my laat weet en sê dankie vir hierdie woord. Dit het my so geïnspireer, dit het my so die week gehelp. So dankie. En doen jou self vergun, stuur dit vir jou vriende, familie, stuur dit vir iemand ehm um, wat dalk hulp nodig het. Jy as jy na luister, dan besef jy maar dit kan hulle dalk help. Nou vir môre wil ek begin hierdie week en ek moet met jou praat oor dat God beheer vat. Jy weet baie mense sal sê, "Maar God is in beheer." Maar as ek na hulle lewe kyk, dan dink ek nie die Here is in beheer van hulle lewe nie. Glad nie. Hulle is besig met hulle eie ding, doen hulle eie ding, stel nie belang eintlik in dit wat die Here doen nie en dan sê hulle so maklik, "Nee, maar God is in beheer." Weet jy wanneer is God in beheer? Wanneer jy luister vir die Here, wanneer jy doen wat die Here sê. Nou hoor wat sê Spreuke 3 vers 5. Hy sê vertrou volkom op die Here en nie op jou eie insig te staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Kan ek dit weer vir jou lees? Vertrou volkom op die Here en moenie op jou eie insig te staatmaak nie. Want jy dink jy weet alles, jy dink jy het die regte plan. Vertrou die Here. Ken hom en alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Dit beteken ek gee beheer oor. Dit beteken ek sê vir die Here, Here, dis wat ek graag wil doen. Ek praat met die Here, ek praat met die Here oor en oor. Ek vertel hom van alles wat ek wil doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Nou dink ek dat as jy nou 'n ding wil doen en dit is dalk 'n verkeerde ding, jy praat met die Here daaroor, gaan die Here jou help om die regte ding te doen, die regte pad laat loop. Maar die groot ding is wat moet jy doen? Ek moet my lewe oorgee. Ek moet doen wat die Here sê. Iemand laas week uh ons het 'n groep 'n spreeking en iemand vra, "Maar wat is die belangrikste wet wat daar is?" Jy weet hulle kom by Jesus, die ryk jong man en vra vir Jesus, "Wat is die belangrikste?" Nee, jy weet ons almal ken die antwoord, jy moet die Here jou God liefhet. Sê dit maar nee, nee. Die belangrikste is om te luister, want as jy hoor wat Jesus sê, Jesus sê, "Luister. Luister." jou met die Here jou gaan. Jy moet luister. Die luister is as kind van die Here sekerlik die belangrikste. Nou sê baie mense, God is in beheer. Maar luister jy vir die Here? Doen jy wat die Here sê? Vertrou jy die Here of vertrou jy jou eie insigte, jou eie planne? Jy weet as 'n ou by my kom en sê, "Kom, ek sê nou vir jou." Ag, dan weet ek klaar, dis 'n issue. Dan weet ek klaar hierdie ou draai slim wees. Want eintlik die meeste wat jy kan sê, ek dink Dis wat ek dink. Dis my idee. En eintlik moets na die Here toe gaan en sê Here, wat wil jy hê moet ek doen? Here, wat is die pad wat ek moet moet loop? Here, dis wat ek graag wil doen en weet jy God gaan jou die regte pad laat loop. Ek voel in my hart, weet jy, baie keer dan sal ons sê, "Jong, as daai ou nou weer daai ding sê." Of as ek ek wag vir daai familielid of ek wag vir daai baas, ek wag vir daai ou by die werk as hy nou weer ding sê, gaan ek kom op sy plek sê. En dan beplan jy wat jy gaan sê. En kan ek vir jou sê gewoonlik draai daai goed op 'n groot gemors uit. Baie eintlik na die Here moet gaan en sê Here, ek sukkel met hierdie manager of ek sukkel met hierdie familielid of ek sukkel met hierdie ding en ek wil hierdie ding doen. Dan moet jy eers hoor, is dit die plan van die Here? Dink die Here ook dis 'n goeie plan? En as jy sê die Here se beheer, dan moet ek maar luister vir die Here. Nou weet ek as jy nooit tyd saam met God spandeer nie Gaan goed nooit te beheer van jou lewe wees nie. Gaan jy nooit luister nie. Jy gaan nooit doen wat Jesus sê. Jesus sê luister. En luister beteken ek het gehoor en ek doen. Nou vra ek jou, luister bietjie. Besluit hierdie week, dis vandag Maandag, nou vra ek jou, besluit hierdie week om te luister en te doen wat die Here sê. Dankie dat jy vir die Here wil luister. Ek weet daar's baie van julle wat wil luister. Dankie dat jy wil luister. Jy's a great blessing.